wat hier is met die doop. Vriende, jy is baie welkom om vir u voor in die portaal is daar nog heerlike koffie. Gaan kry vir u koffie as u nog nie gekry het nie. En ons gaan nou eers baie lekker saam met mekaar sing. So ek wil ook vir Grete in die groep sê baie dankie. So kom ons staan, dan sing ons 'n paar heerlike liedere saam met hulle. God is liefde, juig ons harte en bedink wat liefde doen. Dat hy ons sy seun gestuur het om ons sonde te versoen. En hy wat eerste lief gehad het, het in liefde ons vergeef. Nou kan ons uit God gebore, uit die bron van liefde leef, uit die bron van liefde leef. God is liefde, juig ons harte en bedink wat liefde doen. Dat hy ons sy seun gestuur het om ons sonde te versoen. Hy wat eerste lief gehad het, het in liefde ons vergeef. Nou kan ons uit God gebore, uit die bron van liefde leef, uit die bron van liefde leef, uit die bron van liefde leef. Ek weet verseker dat Jesus leef. Hy het my sonde uit liefde vergeef. Ek was verlore, maar deur sy bloed is daar nou vrede in my gemoed. Hy is my leidsman, hy laat my leef. Hy is oorwinnaar, hy is die Heer. Selfs as ek struikel en ek berou, sal hy vergewe, hy bly getrou. Lig is sy las en sag is sy juk. Hy gee vermoeienis die ware geluk. Uit sy genade, liefde en trou, weet al hoe God sy kinders behou. Hy is my leidsman, hy laat my leef. Hy is oorwinnaar, hy is die Heer.
This is the air I breathe. This is the air I breathe. Your holy presence living in me. This is my daily bread. This is my daily bread. Your very word spoken to me, and I'm desperate for you, and
Vriende, kom ons sit. Vriende, ek wil in die begin vir jou 'n vraag vra wat jou diep sal laat dink. Miskien is ons nog nie gereed om so vinnig, nog nie almal wakker of so lekker so diep te dink nie. Ek wil vir jou vanoggend vra, glo jy aan Jesus Christus omdat die Bybel jou van Jesus vertel? Of glo jy in die Bybel omdat die Bybel oor Jesus praat? Glo jy aan Jesus Christus omdat die Bybel jou van Jesus vertel? Of glo jy in die Bybel omdat die Bybel oor Jesus praat? As hierdie woord, hierdie boek my niks van Jesus vertel het nie, het ek dit onomwonde verwerp. Ek sou nie in geglo het nie. Ek sou dit gelees het as 'n lekker storieboek en 'n paar oorloë van gelees het en as ek hartseer was die psalms gelees het, maar die boek sou vir my geen waarde gehad het as hy nie oor Jesus gepraat het nie. Hierdie boek is alleen relevant en 'n ongelooflike boek omdat dit ons van Christus vertel. En daaroor wil ek ook met u praat vanoggend in terme van ons diens vanoggend in die doop en ons kerk. Is jy hier vanoggend vir die doop omdat jy dink die doop gaan jou kind of jou kleinkind nader aan die Here bring? Nee vriende, die doop gaan eintlik maar net daaroor dat God nader aan jou kom. En ons sal later bietjie daaroor praat. So wat ek vanoggend vir julle wil sê is, in hierdie gemeente en in hierdie diens vanoggend en solank soos wat ons predikant hier is, gaan dit hier oor Christus Jesus, oor die Heilige Gees en sy verheerliking alleen. Kom ek gooi nog so 'n bietjie 'n curveball. Hier in ons kerk as ons sing en die Here loof en prys, steek ons nie ons hande in die lug op nie. Maar as jy net so 'n paar 100 meter hiervan af gaan na een of ander charismatiese kerk, jy sien ons steek almal hulle hande in die lug op. En dan sal jy vir hulle vra, hoekom doen hulle dit? Sê hulle vir jou wat staan in die Bybel. Daar staan hef julle aan hande op na bo. So as ons dan nou aan die skrif getrou wil wees vanoggend en ons staan op die woord, hoekom lig ons nie ons hande op as ons sing nie? Nou ek het nie vanoggend 'n issue om jy nie jou hande oplig nie. Ek wil sê dieselfde kerk 300 meter verder, nie een van die vrouens het vanoggend 'n hoed op toe hulle kerk toe gaan het in hulle kerkie. Maar daar staan in Timoteus en as julle die vrouens aan die kerk toe gaan moet hulle hoofbedeksels op hê. Maar ons het ook nie hoede op nie, maar ons het op 'n stadium almal hoede opgehad. So vriende, julle hoor wat ek vir julle sê, ons is lekker de mekaar. In die Bybel is daar geen plek wat vir my vertel, daar's 'n klerehanger en in die Bybel staan as jy nou na hierdie diens toe gaan, moet jy hierdie klere aantrek en dan daai diens, daai klere en daai diens, daai klere nie. Dis alles mensgemaakte goed, kultuurgoed wat oor die jare ooreengekom het en saam met ons kom. Daar staan nêrens in die Bybel dat ons in hierdie diens in die oggende die hele diens in Afrikaans moet hou nie. Nêrens nie. Ons staan nie onder die vinger of die taalmonument, maar wanneer ons die evangelie van Christus bring en wanneer ons iemand aanraak en iemand se lewe aanraak, as ek dit in Xhosa kon gedoen het, sal ek dit in Xhosa doen. As ons dit soos in die dowe skool kerk net 50 km hier vanaf vanoggend in gebaretaal moet doen, dan doen ons dit in gebaretale. Vriende, hierdie gemeente en hierdie kerk is nie hier vir die bevordering van Afrikaans nie. Sy wil die Afrikaanse bevordering sluit by die FHK of die ATKV aan. Met alle respek gesê. Hierdie gemeente doen een ding en ons wil so goed as moontlik, daar's ons visie op die mure, wil ons hande vat in hierdie gemeente tot eer van God die enig, tot ondersteuning van mekaar. Hoekom ondersteuning van mekaar? Sodat ons die wêreld vir die Here Jesus Christus kan gaan wen. So al wat ek vanoggend wil sê vir u, die styl waarin ons spreek, die manier hoe ons sing, alles wat ons hier doen, kry ons in biddende afhanklikheid van die Heilige Gees. En dit is al roeping wat ons in hierdie kerk en hierdie gemeente het. En solank as wat ek in 'n gemeente of is, sal ek nie ophou biddend op my knieë wees en vir die Here vra, Here, wat is die beste manier
hoe ons hierdie gemeente kan opvoed en kan oprig om die wêreld daar buite te gaan beaardby. Dis al roeping wat ons het. So vriende, ek wil vir julle volgende uitnooi na die belewenis van die Heilige Gees, volgende in hierdie diens. En wanneer jy babietjies gedoop sien, of wanneer jy 'n lied hoor, of as 'n lied gaan sing, of 'n skyfie, dat dit nie gaan oor een of ander menslike foefies nie, maar dat dit uitsluitlik gaan oor die Heilige Gees. So kom ons sê dit ook vir mekaar vanoggend. Die ou wat aan die kruis gehang het saam met Jesus, was nooit gedoop nie. En hy het dieselfde dag nog in die paradys ingegaan. Ons moet tog nie van mensgemaakte goedjies, asseblief vriende, groot dinge maak, en mekaar daarmee besig hou nie. Ons is hier om 'n vriendelike, drukkende, liefdevolle gemeente te wees vir mense daar buite, en om wanneer ons in die week daar buite gaan leef, om 'n verskil te maak in hierdie pragtige land waarin ons leef. So almal van u baie welkom by ons diens vanoggend. Mag die Here vir u vanoggend op 'n diep manier ook aanraak in die harte. Vriende, ek wil onmiddellik vir u soort van waarsku dat die preek is wat hulle nou in die kweekskool, of party mense noem dit ook 'n regte kapstok preek. So ek wil voor die tyd vir u sê, as u nie 'n kapstok preek wil hoor vanoggend nie, moet jy iewers onder die sang maar uitstap, want dit is 'n kapstok preek. Hoekom is dit 'n kapstok preek? Omdat die woord van God, die Bybel sê vir ons nie veel nie, trouens baie min oor kinders. En die ding wat ons die nodigste het op hierdie stadium in ons land, ons weet die hele ding van vroeë kindontwikkeling, wat sê dat die eerste 1000 dae in 'n kind se lewe, die eerste 3 jaar in 'n kind se lewe is crucial. En dat in terme van die belegging finansiëel en opvoeding wat jy maak in 'n kind se lewe na eerste 3 jaar en dan in die eerste 6 jaar, kry jy baie meer dividende uit as wat jy studente of ouer mense wil oplei of geld in belê. En die Bybel vertel ons eintlik niks van kinderopvoeding nie. Van fisies om kinders elke dag te werk. Hoekom? Want in die Bybelse tyd was kinders maar soos diere, hulle was nie geag nie. So die enigste plekke waar ek kon kry waar hulle iets sê oor die is Psalm 119 vers 10, en waarmee sal die jongeling sy pad suiwer hou, deur dit hou na u woord, en dan Kolossense 3 vers 10 waar ons vandag gaan lees van paas, julle moenie julle kinders sterk en kwaad maak nie. Dis eintlik maar al wat ons lees. So die kapstok preek is vanoggend daar. En mense sê ons moet op die woord staan en teruggaan na die woord, en natuurlik gaan ons die beginsels van die woord vandag toepas, maar ek wil vir julle almal vandag uitnooi na hierdie preek toe. Kom ons vriende, gee nou geleentheid vir die offergawes. Daar's geleentheid vir die offergawes.
Vriende, ek wil net seker maak is daar enige iemand met die offergawes oorgeslaan. Ons vra net altyd dit met die nagmaal, maar jy gaan nou hoor, dis nodig dat jy nie oorgeslaan is. En die doopouers kan maar na die tyd nog ietsie bring as jy wil, of die gaste. Skalk is ons finansiële bestuurder hier in ons gemeente, en dit is, ek voel net so veilig as ek in die aande gaan slaap, en ek weet, 'n ou van sy kaliber, wat finansies so ken, hy's in beheer van ons finansies, saam met sy groep mense, Skalk. En baie dankie, en ons gaan gee so 1 keer die jaar terugvoer, maar jy kan hoor hoe goed hierdie ouens is saaklik, so hy gaan nie vir u eers vir 10 minute besig hou nie, maar Skalk, baie dankie, hoor. Dankie Fanie. Vriende, ja, goeiemôre. Net vinnig soos Fanie gesê het, ons hou ons nie baie besig hiermee nie, in terme van terugrapportering, maar ek het onderneem om terug te kom, en dis nou sulke tyd. Dis nie altyd lekker om oor geld te praat nie, maar ongelukkig is dit 'n masjien wat werk en 'n masjien wat draai, so ons moet daaroor praat. Die finansbediening, net vandag, dis ou nuus. Wat doen ons? Ons administreer die finansies van die kerk in terme van 'n goedgekeurde finansiële beleid. Ons doen maandeliks rapportering terug aan die gemeenteraad, en dan stel ons jaarlikse begroting op wat ons bestuur. Uit die finansbedieningsoogpunt uit wil ek gou vir julle net 'n oorsig gee. Ons finansiële jaar einde is Februarie. So kom ons konsentreer eers op die jaar wat geëindig het, Februarie wat verby is. Ons het begroot om 'n R217,000 tekort te hê. Dit is waarop die nommers uitgewerk het. Ongelooflik, ons het met R404 positief geëindig. Nou dit klink of 'n ou dit gejiphou het, maar dis nie gejiphou nie. Dis regtig so. Ons het met R404 geëindig. Ons het vir die eerste keer inkomste R4 miljoen merk oorskry. So ons is baie dankbaar daarvoor. Jy sal sien die begroting vir 2018 is daai kolom. Ons het begroot, soos die begroting nou staan, R246,000 negatief. As ek kyk na die resultaat tot einde September, nou ons is in Oktober, maar ons het Oktober se syfers nog nie afgehandel nie, so tot in September moes ons volgens begroting 387 negatief gewees het. Ons is 270,000, so ons is so 117,000 beter as begroting. Nou Oktober maand is 'n groot maand, ons fees en alle klomp ander aksies kom in die maand in, so daai syfers gaan ek nou met u deel, maar dit moet nou nog hier bykom. So net so ietsie daaroor, as jy kyk na die inkomste lyn, sal jy sien ons is so R30,000 bo begroting. Verlede jaar hierdie tyd was ons amper 'n hele maand se dankoffer voor begroting. So ons het ons 'n bietjie agter geraak, en ek wil daar op die hart druk. Asseblief kyk na u dankoffer, kyk na die debietorder. Dis 'n ding wat 'n mens vergeet. Jy update hom nie met inflasie nie, jy kyk nie vir hom, jy los hom maar net. As jy net 'n gewone EFT doen en is dalk moontlik om 'n debietorder te doen, jy kan vir jouself dink dis baie moeilik om inkomste te begroot as jy nie weet watter geld jy gaan kry nie. Dis maar 'n rondtastery. So kyk asseblief daarna, ons het die geld dringend nodig. Ons uitgawes, ons is redelik onder begroting wat uitgawes betref, so ons is baie taai op dit. Ons gee nie dit geld uit vir somme uitgee nie. Ons is baie erg daaroor. Net om die punt 'n bietjie verder huis toe te dryf. So opsomming oor die gemeente, totale gemeente lidmate beleidend 1,5, dooplidmate 1,2, 2600 in totaal, wat vir ons besoekpunte gee, gesinne 922, bydraend 363. Net 40% van ons besoekpunte is bydraende besoekpunte. Weereens ietsie wat ons aan sal moet werk, dit maak dit nogal moeilik. Nou wil ek net iets sê oor die ander inkomstes, en dit sluit die feeste in. Ander inkomstes is goed, soos die Williston fees wat ons almal ken, die feesmark wat aan die einde van die maand gebeur, en 'n klomp klein aksies wat Attie mee besig hou en vir ons doen deur die loop van die jaar. Net gou baie belangrik hierso, 2015 het ons, en ek gaan miskien net gou oor die fees praat, ek sê feesinkomste, dis die Williston fees, dan is daar 'n bydrae wat ons van Williston af terugkry, ons deel die vaste kostes met hulle, so ons kry 'n bydrae van hulle terug. Daar's feesuitgawes en dit gee vir ons 'n netto feesinkomste 2015, 2016, 2017 begroot, en waar het ons werklik geëindig. Nou wil ek net vir u bysê, ander aksies, dis die netto van die aksies wat Attie baie met u oor praat, en aan die feesmark is 'n begroting wat die einde van die jaar gebeur. So ons het begroot vir 200,000, ek het vir doeleindes van die aanbieding dit daar ingesit, kom ons hoop ons gaan dit kry. Maar kom ons kyk net wat hier gebeur het. Ons het vir Attie 'n baie aggressiewe begroting gegee wat die fees, die Williston fees betref. Ons is kort met R26,000 teenoor begroting. So ons is so 10% onder begroting geëindig, maar ons is 27% oor verlede jaar. So dis nie all doom and gloom nie, ons het baie goed gedoen wat verlede jaar betref, maar vir doeleindes van ons begroting het ons 'n paar rand kort. Ons hoop om die feesmark se 200 te kry, dan is ons ander inkomste in totaal, as ons begroting maak, is ons 30 onder begroting. So
Ek wil net hierso sê vir Attie en weer eens almal wat daarmee gewerk het, baie dankie. Ek wil ook vir Piet sê baie dankie wat hier links sit, wat al die inligting byhou en die statistieke bymekaar hou. So hierdie is goeie syfers, maar dit vat nie weg van die feit dat ons, kom ons sê die Engelse woord, ons core inkomste, ons dankoffers, is dit wat ons moet deurdra. Hierdie is resultate vir 5 maande, so ons het vir 7 maande, ons het nog 5 maande oor, so ek wil asseblief vra dat ons kan aandag gee daaraan as jy my kan help daar. Net om verder te gaan met die aanmerking van verlede week en Sondag na die fees, dit is Williston se vleisomset. Aan die ander woorde, dit is die vleis wat hulle kry as skenkings wat hulle hier kom en verkoop op ons geleentheid. Kyk net daai syfers, 2015 610, 668, 1.099 hierdie jaar. Nou hierdie syfers, dis hulle sin. En kom ek sê vir dit is vir ons, die inkomste wat ons uit die fees maak is omtrent so 5 na 7% van ons totale inkomstebegroting. Hierdie is 50-60% van hulle begroting. As hierdie nie bestaan nie, is dit 'n baie moeilike tyd vir Williston. So ons is baie dankbaar dat dit gebeur en dat ons die geleentheid kan skep vir hulle om dit te kan doen. Ek bedoel dis 'n enorme, wat is 65% groei oor die vorige jaar. Ek dink dis die werk wat ons behoort te doen. So ek noem dit maar net vir u om dit in konteks te sit. Aan die einde van die maand, ons het elke jaar 'n lofoffermaand. Dit is November, die 26ste. Ons het verlede jaar R111.000 gekry in lofoffer 110. Ons het begroot vir 120. Fanny sal 'n bietjie meer iets meer daaroor sê, maar asseblief, ek wil net op die hart druk, die lofoffer is ons belangrik. Kom ons probeer daai begroting verder vat, dat ons kan ineet in die tekort wat ons vir die einde van die jaar begroot het. As daar enige vrae of voorstelle is, want dit is al twee ewe belangrik, my kontakbesonderhede is op die webblad en jy kan enige tyd met die kantoor skakel en dan kan ons deur die detail werk as jy wil. Baie dankie. Skalk, baie dankie. Soos gewoonlik kort en kragtig en baie effektief. Ons sê vir jou baie dankie. Vriende, so die boodskap is net ons maandelikse dankoffer. Baie dankie vir elkeen van u se bydrae. Die 26ste is vandag oor 2 weke gaan ons lofoffer hê. U sal koevertjies by die kerkkantoor kan kry of die dag gaan ons hier in elk geval 'n lofoffer. Dis die 10de maand om vir die Here dankie te sê vir alles wat hy vir ons in die jaar gedoen het. So baie dankie vir almal van u se bydrae. Ek wil nou vra vriende dat ons gaan staan en dan gaan ons pragtige lied sing saam met Stefan. Dit is lied 345. Vriende, ons is hierdie tyd van die jaar en kom ons sing ons eerste pragtige Kerslied saam. Kom ons staan en sing ons vers 1 en 3 van hierdie lied. Vriende, daai Heidelbergse katekismes Sondag 1 vraag en 'n antwoord 1 wat ons in ons tyd nog in die katekisasie geleer het, wat ons geloof saamvat, sê my enigste troos in lewe en in sterwe is dat ek nie aan myself behoort nie, maar in lewe en sterwe aan Jesus Christus behoort. En vriende,
Ek wil vinnig verduidelik, want in die week met my dooponderhoude by die dooppaartjies het van die ouers, een van die paartjies my vra Fanie, maar verduidelik net vinnig gou weer, hoekom doop ons nou Sondag ons babas klein en hoekom doop ons in ons kerk nie kinders as hulle groot is nie. En toe sê ek vir hom, ek sal dit verduidelik, maar ek gaan dit ook vanoggend verduidelik. Omdat ons miskien hier ook besoekers het vanuit kerke wat julle kinders groot doop. Nou vriende, ons het glad nie meer in die kerk gelukkig meer hierdie issues oor die doop nie. Miskien nog in sekere gemeentes, maar nie in ons gemeente nie. Maar ek wil vir julle verduidelik hoekom as ek nou nog 3 kinders sou hê, want eers as by jou eie kinders kom, dan vra jy mos weer vir jou vra oor die eie geloof, hoekom ek hulle weer so klein doop. Die rede is daaroor is nie omdat ons dit geërf het van die Rooms-Katolieke Kerk, soos baie charismate oral sê, of dat ons dit nou op kweekskool het vir ons geleer is. Die trouens, Dani, ek weet nie in julle tyd nie, maar in my tyd het hulle nie eens een periode oor die doop gehad. Hulle het vir jou oor die wese van die doop verduidelik. So ek wil vir julle verduidelik dat die Bybel is nie 'n wetenskaplike of 'n ekonomiese of 'n sosio-maatskaplike handboekie. In ander woorde, ons gaan nie in die Bybel en ons gaan lees alles in die Bybel en ons maak net so nie. Ons gaan op 'n hermeneutiese manier, dit beteken vat ons die woord wat duisende jare gelede geskryf is en vertaal of herinterpreteer ons dit in ons eie tyd. So ons gaan vat die beginsel van die doop daar agter en ons gaan sê, hoe moet ons dit dan in babas bedien? Vriende, en die beginsel van die doop is 'n God wat neerbuig na mense toe en sê, Immanuel, God met ons, ek wil met julle 'n verhouding hê. En ek het vir julle as 'n paartjie so lief gehad, dat ek vir julle as 'n ekstensie van julle liefde, ook vir julle kinders gegee het, om te hê. Nou, wanneer ek net nou die water op hierdie kleintjie se kop sit, dan sê ek vir hom, die Here Jesus het klaar vir jou 2000 jaar gelede aan die kruis gesterf, en vir jou die moontlikheid gegee, om uit 'n verhouding met hom te leef. So, nie soos mense verkeerlik van ons sê, dat ons die babas doop, sê ons om, jy kry die verlossing en alles nou met die doop nie. Nee vriende, dit is soos 'n plaas waarop jy al die water klaar aan lê. Maar iewers moet jy die krane oopdraai en moet jy die water, die besproeiing doen. So ons gee net vir die kind die potensiaal van Christus wat gesê het, ek het jou so lief gehad, dat ek vir jou in die kruis gesterf het 2000 jaar gelede. En weet jy wat vriende, toe ek my eie kinders gedoop het, ek is nie so braaf, en miskien, kom ek los dit by braaf, dat ek my kind laat wag tot hy 16 of 17 of 20 jaar oud is, en dan die Here Jesus aanneem, en dan sê ek eers vir hom, goed, jy het nou vir die Here gekies, hier is nou die teken van die doop, dat die Here Jesus vir jou in die kruis 2000 jaar gelede reeds gekies het. Nee vriende, die hele teologie van die Bybel staan dit daar, dat Christus het ons eerste kom kies. Ons reageer op die keuse wat hy vir ons doen. Hy het vir Abraham gesê, ek sluit met jou verbond, Abraham, en hom alleen deur die brandgesteekte vleis gestuur, want hy het vir Abraham gesê, God het alleen deurgeloop, Abraham het geslaap, want hy het gesê, jy gaan nie my verbond kan hou nie. Daarom doop ons babietjies klein, want ek wil nie wag dat hy 4 of 5 of 20 of 45 jaar oud is, en dan die Here aanneem, en dan eers vir hom God se daad aan die kruis op sy voorkoppie sit nie. Vriende, en op 'n baie subtiele manier wat jy nie agterkom nie, skuif jy met ander woorde vir God uit die kern van die mensheid en jy sit die mens in die kern. Ek kies eers, dan reageer God. Nee, in hierdie gemeente glo ons anders. God is in die kern van ons bestaan. Hy kies en ons reageer op sy keuse. Daarom vriende, wil ek dit net vinnig weer verduidelik dat in die doop is daar mos nou 3 partye. Dis die baba wat ons vanoggend doop. Dis die doopouers self en dit is God. Dan vra mense vir my, maar hoekom doop julle aan die babietjies klein? Die babietjie slaap dan vandag. Hy maak dan nou, hy weet nie eens van hierdie keuse wat hy maak nie. Dus sê ek, you're right. Ek hoop die babietjie slaap. Hy moenie eens wakker raak nie. Want dit gaan nie by die doop oor die baba nie. Nou waar gaan dit dan? Gaan dit nou oor die ouers? Nee. Gaan ook nie by die doop oor die ouers nie. By die doop vanoggend vriende gaan dit primêr oor God. So daar's drie partye in die doop. En die eerste party, as ek hierdie kant van die verhoog kan vat, die begin vanoggend gaan dit oor God wat na 'n baba en na ouers toe afkom en sê, ek is so lief vir julle dat ek my seun gestuur het om in hierdie baba se plek te sterf.
En dan vriende, die pad tussen waar God vandag met die doop kom beloof, die hele pad hier tussenin is die ouers se pad. Hulle maak hierdie kleintjie groot. Elke dag as hulle in die kar ry, as hulle huisgodsdienst hou, as hulle kerk toe kom, as hulle vir hom van die Here vertel in die aande met Bybelstories, dan sê hulle dit wat hulle daar beloof het. Hulle vat nou daai belofte en hulle bring dit na die kinders toe. En wanneer kom die kinders dan in aanmerking? Die dag as hulle tot geloof kom en die Here Jesus aanneem op grond van dit wat God klaar gedoen het. So vanoggend vriende, gaan dit oor God wat afbuig na die mens, na kinders toe en sê ek het julle so lief. Hier is die teken. Ons sou graag wil Jesus se bloed op hierdie kindertjie se kop gesit, maar ons het nie meer die bloed nie. En nou sit ons die water as 'n teken van dat God vir hulle so lief is. Ek wil nou vra dat die volgende ouers asseblief na vore sal kom en sal kom antwoord op hierdie vraag en dat ons julle babas ten doop gaan bring. In die eerste plek wil ek vra François en Rialet Haasbroek. François, dat julle hier voor by my sal kom staan. Rialet, julle kan sommer hier links kom staan en sommer vir my kyk, want julle rig na die gemeente toe. Langs hulle vir Kalla en Christine Maree. Kalla en Christine Maree. Julle kan sommer hierdie kant staan, Christine, daar sy. En dan vir Christo en Cindy Vermeulen. Dit vir oggend net 4 ouers, maar 5 babas, vriende. Julle kan sien hoekom, ons gaan die tweeling doop. Ja, dankie Kalla. Daar sy, en dan ook Octavius en Isandri Vermoten. Liewe doopouers, beloof julle om hierdie kinders van julle vir hulle van die drie enige God te vertel. Van God die Vader, om vir hulle elke dag as hulle uitgaan, om vir hulle die mooi doudruppels op die blaar te wys, om vir hulle te leer dat die kat en die hond wat hulle moet versorg van God afkom, dat elke asemhaling wat ons neem van God afkom, en dat God die skepper van lewe is. Gaan julle ook vir hulle vertel van Jesus Christus, hulle verlosser, wat vir hulle ingetree het, wat vir hulle in die kruis kom hang het, wat nie weg is nie. Hy is nog steeds by hulle, maar hy het ook opgevaar na die Vader. So, ons groot mense verstaan dit self lekker, hulle moet net weet, hy is nie weg, hy is in hulle hartjie, maar hy is ook by die Vader in die regterstoel. En dan gaan julle ook vir hulle leer, dat die Heilige Gees hier by ons is. Dat ons nie Jerusalem toe hoef te gaan, of in die tempel daar te aanbid nie, nee, die Heilige Gees is nou in ons harte. Gaan julle vir hulle van ten tweede, leer van die Ou en die Nuwe Testament. Die wonderlikste boek op aarde, wat die manual vir hulle is. Dat 'n kind 'n kar kan nie loop, of jy verstaan nie 'n kar as jy nie die manual gelees het. En die Bybel is hulle manual. En dat hulle Psalm 1 sê, as hulle die woord van die Here reg deur hulle lewe gaan oordink en daagliks daarby gaan stil staan, gaan hulle soos 'n ongelooflike boom wees wat by waterstrome geplant is. En gaan julle vir hulle ten derde vir hulle kerk toe bring, groot maak as ouers en vir hulle lief hê, en aanvaar julle die verantwoordelikheid as ouers om hulle van die Here Jesus te vertel. Ek wil vir jou vra, François en Rialet, wat is hier op julle antwoord? Christine en Kalla? Christo en Cindy? En dan ook Octavius en Isandri? Okay. Ek wil vra dat die babas na vore gebring gaan word, en ons gaan dan saam sing as 'n gemeente. Vriende, kom ons sing hierdie pragtige lied, lied 294 vers 1 en 3, terwyl die babas na vore gebring word. Ek wil ook vra, terwyl die babas vorentoe gebring word, dat die oumas en die oupas en almal sommer hier voor kan kom staan, en dat julle kon kyk hoe doop ons die babas. Baie dankie.
Ag vriende, nou die dag so voor die interskole, toe's ek daar iewers in die straat en ek klim uit om iets te koop en een van die manne wat wil kom bedel, kom dan na my toe en hy sê vir my pastor, want hy weet hoe my kinders in 'n gym. Hy sê pastor, interskole is 'n gym ding. Nee, en ek wil vanoggend sê 'n doop is 'n kind ding. So asseblief, die ouers kom vorentoe, die oupas en oumas, moenie daar ver staan nie. Kom staan sommer hier om ons dat julle kan sien hoe word julle babas gedoop. Dis 'n kind ding. So ek wil eerste gaan ek vir François Rialet se baba Gideon Daniel doop. Gideon Daniel Asbroek, ek doop jou in die naam van God die Vader wat die mens gemaak het en ook vir jou. Ek doop jou in die naam van Jesus Christus. En ek doop jou in die naam van die Heilige Gees. Amen. Nou lyk sommer klaar of ek kan wyn maak. Die volgende ouers asseblief vir Kalla en Christine Maree, vir klein Pieter. Dis nou 'n klein Kalla hierdie uitgeknip. Pieter Maree, ek doop jou in die naam van God die Vader. Ek doop jou in die naam van Jesus Christus wat vir die kerk gesê het, moenie die kindertjies verhinder nie, laat hulle na my toe kom. Ek doop jou in die naam van die Heilige Gees. Amen. Christo en Cindy. Eers vir Chrisaan en dan vir Carissa. Chrisaan Vermeulen, ek doop jou in die naam van God die Vader. Doop jou in die naam van die Heilige Gees. Ek doop jou in die naam van Jesus Christus. Amen. Carissa Vermeulen, ek doop jou in die naam van die God die Vader. Ek doop jou in die naam van Jesus Christus wat gesê het, gaan en gaan verkondig my woord ook in die wêreld. Ek doop jou in die naam van die Heilige Gees. Amen. En dan vir Octavius en Isandri, ons gaan vir Monairi nou doop. Monairi Vermoten, ek doop jou in die naam van God die Vader. Doop jou in die naam van Jesus Christus wat gesê het, dit is volbring. En ek doop jou in die naam van die Heilige Gees. Here, baie dankie vir hierdie ongelooflike, fantastiese voorreg om ons kinders na U toe te bring. Dankie dat U ons nooit teleur gaan stel nie. Dat U met hulle die pad sal stap. Dankie vir die mooi. Dankie Here vir die liefde. Dankie vir die ouerhuise waarin hierdie babietjies kan groot raak. Ek ken hulle almal. Wat 'n voorreg om vandag kinders terug te stuur na 'n Christenhuis, 'n huis waar Christus gevolg word. Help vir hulle met hierdie babas en dat hierdie babas vir hulle groot eer sal wees. Ek bid hier dat hierdie babas sal groot raak, Here, as 'n Christen kok of 'n Christen mechanic of 'n Christen rugby speler of 'n Christen sakeman of 'n Christen suster of 'n dokter. Maar Here, dat hulle in die eerste plek vir U gaan werk. Dankie vir hierdie wonderlike oggend. Here, en seën ook hierdie gesinne. Ons vra dit in U naam alleen. Amen. Ek wil vra dat die paas gou-gou die babas gaan vat, so onder die armpie soos 'n soos Lion King, en dan wys julle gou-gou vir die gemeente, asseblief, hoe lyk julle nuwe babas? Cindy, jy moet maar help, julle albei. Hou hulle so lekker op, die mense kan nie sien nie. Vriende, kom ons gee vir ons nuwe gemeentelede hande klap. Dan wil ons net vir julle 'n Bybel oorhandig, en daarna gaan die sanggroep vir julle lied sing, maar julle kan maar gaan sit nadat julle die Bybels gekry het. Baie dankie. Baie groot hoor.
that He should give His only Son to make a wretch His treasure. How great the pain of searing loss! The Father turned His face away, as wounds which mark the chosen one bring many sons to glory. Behold the man upon the cross, my sin upon His shoulders. Ashamed, I hear my mocking voice call out among the scoffers. It was my sin that held Him there until it was accomplished. His dying breath has brought me life. I know that it is finished. I will not boast in anything, no gifts, no power, no wisdom, but I will boast in Jesus Christ, His death and resurrection. Why should I gain from His reward? I cannot give an answer, but this I know with all my heart: His wounds have paid my ransom. Why should I gain from His reward? I cannot give an answer, but this I know with all my heart: His wounds have paid my ransom. His wounds have paid my ransom. God is hier teenwoordig. God is hier. God is. God. Amen. Vriende, Psalm 119 sê, waarmee sal die jongeling sy pad suiwer hou? Deur dit te hou na u woord. En hoe weet ons hoe ongelooflik waar is dit nie? Van ons gemeentelede, Okkie en Alicia Grinling, het eendag vir Jonel gesê, Jonel, jy kan kies, jy kan Christus volg, al die goed wat ons vir jou leer, maar jy kan ook die ander pad kies. Ons gee vir jou vrye keuses wat Christus vir ons gekies het. Maar wanneer jy kies, gaan kyk net enige iemand wat nog gekies het om sy pad met die Here Jesus te wandel elke dag. Kyk of daai pad al iewers in die varkhok of in die duister of op die sypaadjie of iewers geland het. En dan kom jy terug en dan besluit jy wat 'n pad jy wil loop. Waarmee sal die jongeling sy pad suiwer hou? Deur dit te hou na u woord. Kolossense 3 vers 20, kinders, wees in alles aan julle ouers gehoorsaam. Hoor julle kinders, nê? Wees in alles aan ons ouers gehoorsaam, want die Here verlang dit van kinders wat in hom glo. Dan vaders, moenie gedurig by julle kinders fout soek dat hulle moedeloos word nie. Moenie gedurig by julle kinders fout soek dat hulle moedeloos word nie. Vriende, ek wil sommer net vinnig gou vir julle 'n paar skyfies in die begin wys. Maritjie, as ons daai van Albert Einstein en daai kan kry. Miskien het jy al hierdie gesien, maar ek wil sommer net daai vir julle wys. Waar daar staan, his fiancée died, failed in business, had a nervous breakdown and was defeated in 8 elections. Abraham Lincoln. Volgende ene.
Albert Einstein, he wasn't able to speak until he was almost 4 years old. And his teachers said that he would never amount to much. Is daar nie al baie van ons wat dit gehoor het nie. Eminem dropped out high school, had his share of personal struggles with drugs and poverty, leading to an unsuccessful suicide attempt. Hy het oor die 90 miljoen rekords verkoop en ek weet nie hoeveel Grammys het hy gewen nie. Goed, volgende een. Die basketbalspeler, after being rejected from his high school basketball team, he ran home, locked his room and cried. Michael, alright, gaan ons gaan aan. En dan fired from a newspaper for lacking imagination and having no original ideas. Goed, Walt Disney. Kom ons gaan, ek dink daar's nog een. Is dit klaar? Right. Vriende, om 'n kind te hê is soos om jou hart buite jou liggaam te sien rondloop, het iemand eendag gesê. Klein kindertjies, klein probleme, groot kinders, groot probleme. As jy nog nooit 'n nag wakker gelê het of daai diepe pyn gevoel het in jou hartie, is dit heel moontlik omdat jy nie miskien vanoggend kinders het nie. Elke kind wat gebore word, vriende, dit is wat die wonder vir my is van elke dag van 'n doop. Elke kind wat gebore word, bring die boodskap van God dat hy nog nie met die mens moed opgegee het nie. Jy al ooit daaraan gedink? Elke keer as 'n kind gebore word, bring hy die boodskap vanoggend na ons dat God het nog nie met ons mense moed opgegee nie. Hy bring vir ons nog. Soos die ou oom wat ons daar in die plaashuis gestaan het en toe die tannie, daai jaar is ons nie sonaars gewees nie, en toe die tannie mos gekraam die aand, of die vrou, sy's jonk, en toe staan die ou met die gaslamp, met die parafienlamp nou agter die dokter of agter die vroedvrou, en sy haal die eerste baba uit, en die baba huil en alles, en mooi en maak, en toe sy nou dink hulle is klaar, die vroedvrou, hier kom nog 'n baba, sy sê, joeg, ekskuus tog meneer, maar ek het nie geweet nie, maar hier kom nog een, lyk my jy het 'n tweeling, en hier kom nog die baba uit, en hulle maak die baba skoon en so, en wil haar nou net versorg, en toe sy so kyk, sy sê, meneer, jy sal nie glo nie, hier kom nog een, jy het 'n drieling, en hier kom die derde baba, en later toe vat die ou die gaslamp, en hy sit hom so agter die rug, hy sê, nee mevrou, hy sê, lyk my, hulle kom nou agter die lig aan. So vriende, dit lyk my, dat die Here hulle vir ons bring, en dat hy nog nie met ons moed verloor het nie. Vriende, hierdie een is my baie mooi, jou werk sal wag, terwyl jy vir jou kind die reënboog wys. Maar die reënboog sal nie wag tot jou werk klaar is nie. Ons kan eintlik maar nou opstaan en loop, as ek die hele diens wil saamvat, jou werk sal wag, terwyl jy vir jou kind die reënboog wys. Maar die reënboog sal nie wag tot jou werk klaar is nie. Liewe doopouers, vriende, ek wil vandag met julle gesels oor die mees kosbare geskenk wat ons ooit in ons lewe kon ontvang het. Wat egter hartseer is die feit dat ongeveer net 40% van mense kinders moes gehad het. Vriende, ek werk elke dag van my lewe, dis my werk. As jy 'n mechanic is, werk jy met engines van karre. As jy 'n boer is, werk jy met gewasse of plante. Ek werk dag en nag met mense, maar stikkende mense, goeie mense, verskillende mense my lewe lank. En ek wil vir julle sê dat die hartseerste ding is van jy kry nie mense wat verwronge of stikkend is of ander mense wil doodmaak of pedofiele of so. Hulle word nie so gebore nie. Kom maar uit jou eerste 10 kinderjare van jou lewe. Sigmund Freud, die groot sielkundige, het gesê, geef my 100 babas en ek maak vir jou 100 ingenieurs, boere, mechanics, rekenmeesters, dokters, dominees. Hy sê, maar geef my 'n ander 100 kinders en ek maak vir jou pedofiele, moordenaars, allerhande slegte dinge van die samelewing. Ek wil graag 'n paar woorde sê vanoggend oor hierdie oor Maslow se hiërargie van behoeftes. Vriende, Maslow sê dat ons sê, dit is 'n bietjie klein jammer, maar ek sal dit vir julle lees.
dat ons het 5 hiërargieë van behoeftes. Met ander woorde, goed wat jy elke dag 'n behoefte aan het. Vlakke van behoeftes. Die eerste een is kos en water. Ons het almal kos en water nodig om van te leef. Die tweede een wat ons nodig het is veiligheid en sekuriteit. Maar nou baie belangrik, want ek gaan ook iets oor ons land en die politiek sê as u ooit daaroor vra het en goed nie verstaan nie. Hy sê as jou eerste vlak nie volledig versadig is nie en jy het nie genoeg van die kos en water nie, jy het nie genoeg gekry van hierdie goed, jy kan jy nie oorgaan na die tweede vlak van hiërargie of behoeftes, naamlik na sekuriteit of veiligheid. Hy sê as jy die tweede vlak van veiligheid of sekuriteit klaar is, dan gaan jy na vriendskap en gaan jy om in verhoudings met mense te staan. As jy daai vriendskap of verhoudings versadig is, kan jy oorgaan na die volgende een, naamlik selfaktualisering en eie waarde. Om in jouself te glo en om jouself te aktualiseer, om bietjie te gaan gym en bietjie verder te gaan leer en jou lewe bietjie vir jou beter te maak. Hy sê en dan as jy daai vlak volledig volgemaak het, kan jy oorgaan na die laaste vlak wat baie min mense by uitkom en dit is om jouself weg te gee. Om vir 'n saak, om vir ander mense jou lewe af te lê. Nou vriende, net om vir julle te demonstreer, daai eerste vlak van voedsel en kos en water, as jy dit nie bevredig is, ek kan nie oorgaan na die volgende vlak toe nie. Ek en Alma het toe ons jong getroud is, het ons 'n seentjie vanuit die kinderoord het ons naweke na ons toe gebring. En vriende, vandat hy by ons aangekom het Vrydagmiddag tot Sondag, het hy met alle respek gesê en deernis, maar het hy nooit opgehou eet nie. Hy het net geëet, almekaar. Ons kon vir hom nooit genoeg gee nie. Later aan het hy, as hy genoeg geëet is, het hy na mooi kleertjies begin kyk. Vir ons tweede vlak van behoeftes het ons vir hom klere begin koop. Maar dit was nie vir hom so belangrik dat ons met hom 'n verhouding sal hê of dat hy vriendskap gesoek het nie, want sy eerste 2 vlakke was nog nie versadig nie. En kom ons kyk bietjie meer in deernis na ons politieke figure vandag in ons land. Hoekom is van ons politici se Nando's en Kentucky's en hulle rekening so hoog? Hoekom wil hulle in eerste klas vliegtye vlieg? Hoekom is dit vir hulle belangrik hoe hulle aantrek en die motors wat hulle ry vlak 2? Want vir jare lank het hulle daai eerste 2 vlakke nie gevoed gehad of nie genoeg daarvan gehad nie. En dit is hoekom hulle vir ons snaaks is dat hulle Nando's en daai rekening so groot en die meeste van ons politici op hierdie stadium oorgewig is. Want vir jare lank is daai eerste 2 vlakke het hulle nie genoeg daarvan gehad. En daarom sal jy kry dat mense wat op die 4de vlak hulle self aktualiseer en hard werk en gym en gesofistikeerd aantrek en so, hulle worry nie altyd so erg oor wat hulle eet of hulle genoeg kos kry vir die dag nie, want daar's ander goed wat vir hulle belangrik is. Vriende, ons moet hierdie goed verstaan. En daarom sal jy baie keer kry met alle respek gesê dat Down-sindroompies baie oorgewig is. Want hulle kan hulle nie aktualiseer op die 4de en die 5de vlakkie. Hulle is nog op vlak 1 of 2 en al wat vir hulle lekker is om te kan eet. Vriende, en ek wil sommer begin vandag by die eerste vlakkie, kos en die water. Dis baie belangrik en goed dat ons vir ons kinders goed versorg. En dat hulle kos en water het en dat hulle goeie beds het om jou krieket te speel en dat hulle, tekkies het en dat ons vir hulle genoeg gee. Maar moet tog asseblief nie, vriende, jou issues wat jy uit jou kinderjare gehad het, op een of ander manier op jou kinders oordra nie. Moet tog nie as jy jou hele lewe lank arm groot geraak het en gesukkel het en partykeer by die wedstryd opgekom het met ou stikkende toks of jou bed het nou maar nie meer so lekker gelyk nie. Moenie een van 2 foute maak aan weerskante van die grafiekie. Moenie sê, maar ek het met sulke ou tokse geloop en ek het maar met die minste klaar gekom. So en kyk waar is ek vandag. My nie sleg gedoen nie. So jy hoef nie nietstes en so te kry. Jy kan maar met hierdie ou goed kan jy maar jou sport doen. Is dit jou issues wat jy in jou kind se lewe indra? Maar moet ook nie aan die ander kant, as jy nou finansiëel baie sterk is, wil opmaak vir alles wat jy in tekort gehad het en jou kind instop en die bestes en die grootstes en die smartstes vir jou kind gee nie. Vriende, jy doen jou kind geen guns nie.
Wat die wonderlikste is, van veldskole in die tyd wat ons gehad het, of as jy in die weermag was, is om so af en toe vir 'n dag of 2 nie kos te kry nie. Of vir so 1 of 2 nagte koud te slaap. Of vir so af en toe met die ou bed te kan bid. Want dan leer jy, vriende, dat is oké om soms bietjie swaar te kry. Jy leer vir jou kind deursettingsvermoë. Jy leer vir jou kind niks as hulle die vingertjies klap en jy het issues uit jou kinderjare om vir hulle alles net te gee en alles net te voorsien nie. So by die eerste vlak van hiërargie, vriende, wees maar versigtig oor wat jy vir jou kind alles gee en nie gee nie. En vriende, kom ons sê dit nou maar vir mekaar, nê. Jou bloetjie sal nie doodgaan as jy vir hom sommer maar net 'n broodjie insit skool toe nie. Want deesdae is ons van hierdie winkels hier rondom ons wat spesialiseer in mammie se kosblikke, nê. En dit moet 'n free range dingetjie hier wees en dit moet hierdie dingetjie wees. En ag man, daai hoender, kan ek ons vir julle sê, ek sê dit altyd. Daai hoenders is nie free range. Hulle jaag hulle so 1 keer 'n week net om die hok en sit hulle weer nie, dan noem hulle free range. Jou bloedjie gaan nie doodgaan as hy nie hierdie ou dingetjie en daai dingetjie. En 'n kind moet af en toe 'n romerige vetmaak milkshake kan drink. Deel van 'n kind se lewe. Vriende, die tweede vlak van hiërargie is veiligheid en sekuriteit. En ek wil vir u gou-gou dit wys. Vriende, 'n kind raak groot en hulle sê die mees harmonieuse tyd in 'n kind se lewe is die eerste 9 maande wanneer die ma die kind verwag. Hulle het plakkies op vrouens se maag gesit, hierdie monitors, kinders se breingolwe gemeet, het jy al ooit daaraan gedink? Dis die beste tyd vir jou in jou lewe is die eerste 9 maande jou ma se maag. Het jy al ooit daaraan gedink, al die goed wat vir jou sleg is vandag, het jy nooit daai ervaar nie. Jy kry nooit koud nie. Temperatuur is altyd 100%. Kry nooit warm nie. Jy's nooit honger nie. Jy voel nooit alleen nie. Jy voel nooit verwerp nie. Voel nooit jy's nie goed genoeg nie. En die belangrikste is jy voel nooit onveilig nie. Jy voel altyd veilig. Die beste tyd in jou lewe. En dan, vriende, word dit begrens deur die slegste tyd in 'n baba se lewe. So nooit vergeet nie, Dr. Hume het my gesê, Fanny, as ek nou daai laaste streepie met die skalpel so trek, ek gee jou babietjie se hare sien. En toe hy hom so trek, toe dinge gaan nou so rustig bly soos dit bly. As sit daai man sy middelvinger hier onder sy kieliebak in en die ander een hier rond sy kop, en trek hy daai baba so uit. En dit is die slegste tyd in die mens se lewe. Hoekom? Want die eerste keer in jou lewe ervaar jy ruimte. Jy het vir 9 maande so gesit. Jy het nooit ruimte ervaar. Ewe skielik voel dit soos jy val uit 'n vliegtuig uit sonder 'n valskerm. Vir die eerste keer sien jy lig, daai helder ligte in die baba se oë. Vir die eerste keer in jou lewe hoor jy klanke. Ouers was deur ver gepraat. Nou klink dit so 'n megafoon in jou ore. En hulle sit 'n pyp in jou neus en dit suig 'n klomp goed uit jou neus uit. Ongelooflik traumaties vir die baba. En dan die volgende ding, vriende, ek is op pad na jou as ouer, nou vanoggend, jou grootste issues in hierdie lewe. En dan wat hulle doen is, hulle draai jou in 'n kombersie toe en sit jou aan jou ma se bors, en daar in 'n donker kamertjie, en jy ervaar weer geslotenheid, ervaar weer donkerte, sagtheid, en jy drink aan jou ma, en die volgende oomblik wat gebeur, jy hoor jou pa en ma se stem. Jy hoor hulle weer hier rondom jou. En is 'n biologiese gegewe dat daai kind, vriende, sê, solank my pa en solank my ma daar is in my lewe en my liefhet, dan het ek niks anders van die wêreld daar buite nodig nie. So die pa en die ma raak die gateway, die hek op die ou end na mense toe rondom jou. So kinders wat onvoorwaardelik liefgehad en aanvaar is deur pa en ma, daai kinders is fyn in hulle lewe voorkant toe. Die vraag is, wat breek daai onvoorwaardelike aanvaarding en liefde af? Net 3 goed, vriende, dis die kind se grootste vrees. Die eerste een kan ons niks aan doen nie, die dood van een van die ouers. As een van hierdie ouers doodgaan, vriende, het daai kind 'n ongelooflike breek aan sekuriteit, en al die haal en die storms kom op daai kind af, en het 'n geweldige breek aan sekuriteit. En ek wil tog asseblief vanoggend vir julle ouers sê, doopouers, alle ouers,
As een van jou spouse of jou lewensmaat te sterwe kom, probeer dit so lank as moontlik uitrek om nie weer met iemand anders in 'n verhouding betrokke te raak nie. Hoekom nie, vriende? Want al wat daai kind het, is daai een ouer en daai sekuriteit. En sodra daai ouer in 'n verhouding met 'n ander persoon betrokke raak, verloor daai kind nog daai sekuriteit ook, al wat hulle het. Wat is die tweede manier hoe ons dit kan doen? Deur middel van egskeiding. Nou daaroor het ons sekere keuse, maar ook nie altyd nie. En dit is 'n geweldige breek of 'n hartseer vir die kind se sekuriteit. Maar hier kom iets wat ons almal aan iets kan doen, vriende. En die derde een is onvoorwaardelike aanvaarding. Hoor u waar lê onvoorwaardelike aanvaarding? Dit lê in dieselfde kategorie as die dood van 'n ouer en as egskeiding. Wat beteken dit? Hierdie kind wil weet pa en ma is mal oor my en ek is hulle alles. En onvoorwaardelike aanvaarding werk so dat elke keer as daar 'n minus kom tussen pa en kind en ma en kind. Elke keer as jy vir hom sê, kyk hoe lyk hierdie rapport van jou. Hoekom is jy nie soos Jannie langsaan nie? Hoekom is jy nou alweer uit die span uitgegooi? Kyk hoe lyk jou hare. Kan jy nie 'n slag jou hare sny nie? Dit lank so slierte. Gaan sny jou hare soos pa wil jy met jou hare sny. Elke oomblik as jy dit doen, vriende, dan sit jy 'n negatief tussen jou en die kind. En wie wat probeer die kind doen? Die kind probeer elke negatief 'n streepie deursit om dit in 'n positief verander. So wat doen die kind? Hulle sal in die oggende 5 uur opstaan om te gaan hardloop om tog net die A-span vir wie te maak, vir pa te maak. Hulle sal tog alles doen om net 'n beter rapport te kry. Hulle sal hulle hare so sny, hulle hou nie daarvan nie, maar soos ma of pa daarvan hou. En dan sit ons as groot mense ons vandag met ongelooflike klomp issues. Issues dat ons tot in die aande 12 uur sal werk om tog net die hoogste sporte te bereik. Hoekom? Want in jou agterkop is nog steeds pa en ma se minusse wat jy in plusse wil verander. Vriende, kom ons skuif aan. Die vierde vlak, derde vlak, ek gaan 'n bietjie vinniger gaan, is die vlak van vriendskap. Is die vlak van om te kan belong, om vriende te kan word. Vriende, liewe doopouers, wanneer 'n mens met 'n ander mens praat, vind daar altyd 'n transaksie plaas. En wat is die transaksie? Die transaksie wat plaasvind, daar vind 'n analise tussen jou en die ander persoon plaas. As ek vleis koop by die slagtery, dan gee ek geld en die ou gee vir my vleis. Dis 'n transaksie. Elke keer as jy met iemand praat, vind daar 'n transaksie plaas. En wat is die transaksie? Ons meet mekaar. Elke keer as jy by 'n vreemdeling staan of waar jy ook al staan, wil jy weet wie is jy teenoor hierdie persoon. Jy kan net een van 3 standpunte neem of 'n plekke inneem. Jy kan of 'n A wees, 'n adult, of jy kan 'n P wees, 'n parent, of 'n C, 'n child. In alle verhoudings is jy een van daai 3. En weet jy wat, vriende, met jou kind, natuurlik is jy soos die ouers toe ek groot geraak gesê het, man, my kind het net een ouer, maar hy het baie pelle. Ek is nie my kind se pellie. Jy's doodreg. Jy is jou kind se vriend. Ag, jou kind se ouer. Jy is in jy verhouding met jou kind. Maar vriende, daai ouer verhouding, as dit gesond is, sal mettertyd ontwikkel in 'n volwassene teenoor 'n volwassene. Met ander woorde, vriende, waarby wil ons uitkom? Ons wil by A uitkom en A, 2 adults, 2 volwassenes wat mekaar werk. So as jou kind die ouderdom is tot en met 15, 16 jaar oud, verseker is jy die parent en hy's die child. Verseker gaan jy sê, gaan gee die hond kos, gaan kam jou hare, het jy al geleer, dit is 'n natuurlike verhouding, vriende. Maar as jy as ouer volwasse genoeg is, gaan jy die adult bly in julle verhouding, maar jy gaan jou kind mettertyd ontwikkel in 'n adult. Julle twee gaan nie meer pa teenoor seun, pa teenoor child wees. Dit is waarvoor die woorde vanaf kom, don't patronize me. Maar jy en jou seun kan Nieuweland toe ry, en jy kan jou pa bel en sê, pa, ek het vir ons 2 kaartjies gekry. Ook in my kind, kry ons 1 hier, want pa wil vir jou vir 'n middagete vat. En dan ry ons as 2 volwassenes, en ons sit op Nieuweland, en pa en seun kan met mekaar oor seksuele praat, en oor enigiets praat, want hulle is nou 2 adults teenoor mekaar. Maar vriende, ons het nie die vreugdes van hierdie volwasse verhouding
tussen twee adults nie. Weet jy hoekom? Want te veel ouers is patologies. Patologies sê daar's iets sieks in ons. So wat wil ons doen? Ons wil die parent bly en ons hou ons kinders child. Hoe lyk dit? Dit lyk hy ding van jy nooi jou pa vir 'n braai en jy's 47 jaar oud met 4 kinders al op hoërskool en jy braai elke dag vir jou lewe. En jou pa kom aan, jy het lekker steak gekoop en alles, want jy soek nog mos bietjie daai paar negatiewe wat in positiewe ook verander. So jy wil eintlik hoor, jy my kind, dankie dat jy pa genooi en is so lekker en jy maak jou kinders so mooi groot en alles. Maar pa kom in die eerste ding wat hy sê, nee man, hoe pak jy nou nie 4? Pa het jou mos nie so geleer nie. Haal dit alles in mekaar en mens pak 'n 4 so of jy my kind, ek het jou mos nie groot gemaak met eier in aardappelslaai nie. Mens maak jy sit jy eier in aardappelslaai, jy sit gherkins en eie in. Maar ons gesin hou so, ja, maar dit maak nie saak, jy maak dit nie so nie. Jy gaan nooit die diepte vreugde van 'n adult verhouding met jou kind hê nie. Want jy bly die parent, daai kind bly die child. Jy patronise jou kinders. Hoekom? Ons onsekerheid binne in jouself. Maar 'n volgende ding doen ouers ook en is net so hartseer. Die ouers raak nou die child en jy raak die parent. Daar's van julle wat sit en glimlag en julle erken dit. Dis ma wat al die jare in 'n apteek gewerk het of al die jare sy haar eie ding gedoen het. Nou kom kuier ma hier by jou uit die platteland uit. En nou kom julle met 'n voorskrif by die apteek. Ag nee my kind, gaan haal, vra jy maar mamma se medisyne want ek weet tog nie om vir die vrou daar te vra nie. Of ma, ag my kind, trek jy maar vir mamma geld. Ek weet nou nie meer lekker om die kidsbank te gebruik nie. So die ouers sit jou nou in die parent rol en hulle klim in 'n child rol. Vriende, as jy vir jou kind wil vriendskap gee, jy wil 'n mooi kind sien ontwikkel, raak jou kind, wees 'n adult en laat jou kind 'n adult bly. Ek wil vanoggend iemand bietjie net hier op die spot sit. En Dani, as jy nie omgee nie, dominee Dani wat hier vir ons preek. As ons by hom kuier of braai, dan is dit van sy kind tot Spoegwolf, sy kleinkinders, van die band se kinders en almal van hulle hanteer hy op dieselfde vlak. Omdat hy volwasse genoeg is, maak hy sy kinders en kleinkinders en hulle vriende hanteer hy jou as 'n adult. Dis waarby ons wil uitkom. Vriende, en dan wil ek afsluit net met 'n paar aanhalings en iets oor vlak 4 en 5 sê. Vriende, jy moenie jou kinders groot maak nie. Liewe doopouers, moenie jou kinders groot maak nie, maar laat hulle groot word. As 'n radikale verskil tussen die twee. Skep vir jou kind 'n ruimte waarin hy of sy as 'n autonome wese net kan ontwikkel. En sê jy nou vanoggend by Javaan en julle sielkundiges glo mos nou nie aan pak en so nie, gaan vra my 2 laities. Vra hulle, ek glo aan pak. Hulle sê altyd pa, as jy 'n lang sin gehad het, dat jy altyd gesê, hoekom het jy dit hy sê papa, die sin moet kort wees, asseblief voor ek hom slaan, maak die sin net kort. Vriende, jy moenie jou kinders groot maak nie, jy moet hulle laat groot word. Skep vir hulle die ruimte. Weet jy wat? 85% van volwassenes se issues is issues wat in ons kinderjare aan ons gedoen is. Oor ouers wat onseker was oor hulle self. Die skollegoedwasser moet net gepak word. Daar's 'n beginsel, sit bietjie seep en dan sê so iets en druk die knoppie. Hy hoef nie perfek so gepak te word nie. Dis jou issues uit jou kinderjare. Hoekom die skollegoedwasser so gepak moet word? Die volgende een, vriende. Jou kind is nie jy of jou vrou nie en hoef na niemand te aard nie. Hulle is autonome wesens. Hoe meer jy jou kind probeer groot maak en sê hy is mos nou tipies soos sy pa en dan het jy eintlik die pa in die agtergrond as jy vir hom seermaak, hoe meer duike en hoe meer skrape dien jy hom toe. Laat jou kind net self groot raak. Jou kind is met God se genade, vriende, aan jou geleen. Dis nie jou besitting nie. God het hierdie autonome wese aan jou geleen om hom of vir haar na die beste vir jou vermoë groot te maak. Vriende, dis 'n voorreg as jou kinders, luister mooi, dis 'n voorreg as jou kinders na skool eendag terugkom na jou toe en is nie jou reg nie. As jou kind 'n telefoon optel om jou te bel, moenie eers vir hom Psalm 23 sing
en sê, jy bel my nooit en hoekom bel jy my nooit en wat ook al nie. Sê dankie my kind dat jy vir pappa gebel het. As jou kind by jou kom braai, sê dankie Here dat my kind nog terugkom na my toe. Dis nie jou reg nie, is jou voorreg as jou kinders. Jou kind skuld jou niks. Laat jou kinders toe om self te kies, vriende, en dis nou vlak 4, wat hulle energeer in hulle loopbane. Dis vir my verskillik belangrik, is die tweede laaste punt, dan maak ek klaar. 'n kind se talente is soos 'n trein. Laat die lokomotief voor wees en nie in die middel van die trein nie. As jou kind se hele lewe is om musiek te maak en hy's mal daaroor. As ek weer die voorbeeld kan gebruik, toe Dani se klein Dani hier in standaard 4, 5 al 'n ou houtgitaar en hy begin homself gitaar leer en hy wil dag en nag net, het sy maale nie vir hom gesê, sorry, ons gaan nie vir julle 'n musiekateljee inrig daar by die huis vir al die bure se teen die mure uitklim nie, maar in elk geval nie. En vir hom gesê jy moet eers universiteit toe gaan nie. So Dani het eers die band Spoegwolf gestig en toe besluit hy gaan iewers, hy wil ook gaan swat iewers. As jou kind na jou toe kom en mal is oor drama of mal is oor kuns, moenie jy sê ag my kind, jy gaan nie eendag 'n beroep hier uit kan maak nie. Jy moet eers dit gaan leer. Jy weet nie hoekom vriende, hoekom nie? Want solank jy die lokomotief voor in jou kind is, sal jy dit vir altyd moet bly. Jy gaan die energie vir daai kind moet gee. Die kind sal dit nooit van self doen nie. Vat jou kind se energie lokomotief in die middel van die trein. Gaan sit hom voor aan die trein en kyk hoe jou kind se lewe net accelerate en beter raak. Vriende, kinders, jy kan jou kind op twee maniere sien. Kinders is objekte van bewondering en nie objekte van opvoeding nie. Dis die invalshoek na jou kind toe. Liewe ouma en oupa wat vandag hier is, jou kleinkinders, hoe kyk jy na jou kind? Hoe kyk jy na jou kleinkinders? Hoe kyk jy na jou tieners? Almal van julle wat al tieners gehad het. Baie interessant, gaan lees bietjie die Bybel, vriende. Die ouderdom waarop Abraham vir Isak gaan offer het, was toe hy 'n tiener was. En baie interessant, vriende, toe God vir Abraham sê, gaan offer nou vir Isak, reg deur die Bybel onderhandel hy met God. Dan sê hy, God, Sodom en Gomorra, al is dit net 40 getroue ouens, asseblief, sal jy vir Sodom en Gomorra red? Dan sê die Here is reg. As sê Here, nou as daar net 30, dan sê hy dis reg. So hy onderhandel die heeltyd met God. Die enigste keer wat ons sien Abraham onderhandel is, toe God vir hom sê, gaan vat vir Isak en gaan offer hom, sê, yes God, daar gaan ons, nou. Vriende, kinders is objekte van bewondering en nie objekte van opvoeding nie. Hoe kyk jy na jou kind? Toe hulle klein babietjies was, liewe doopouers, het ons ure na hulle staan en kyk, kyk die ou naaltjies en kyk hy het nou tipies mamma se mondjie en kyk hoe pragtig hy lyk, nes oupa en dan raak hulle groter, terrible twos, of hulle raak tieners en dan wil ons hulle net leer en ons wil net pak gee en ons wil hulle net, kom ons hou maar by pak gee. Vriende, ek sluit af met die laaste ding wat ek vir julle wil sê, en dit is, maak jou kinders groot met rituele en familietradisies. Maar dit vat energie, dit kom nie net van self nie, want dit vat dat jy op 'n Sondag, as jy uit die kerk uitkom, ons tradisie sê nou maar, is om op 'n warm dag Bloubergstrand toe te ry en daar te gaan, 'n vleisie braai met die honde te speel. Dit vat energie. Dit vat energie om Sondag aand, as dit Sondag aand jou pannekoek aand is, om elke Sondag aand pannekoeke te bak. Dit vat energie om jou kinders wakker te maak en saam kerk toe te vat. Dit vat energie, vriende, om te sê, maar ons doen altyd af naweke dit, en dit is ons rituele. Nou wil ek regtig afsluit met die laaste blokkie, en die laaste blokkie sê, om jouself weg te gee. Vriende, ek en 'n vriend van my, het eendag 'n lang redenasie gehad, en hy sê vir my, hy wil emigreer, want hier's nie 'n toekoms vir sy kinders in hierdie land nie. En ek bly so lank stil, en hy sê vir my, Fanie, maar, wat is jou opinie daaroor? Wil jy nie ook emigreer? Hier's nie 'n toekoms vir ons kinders in die land. Toe sê ek vir hom, nee, wil jy regtig my opinie? Ek sê toe ja, hy sê ja, ek sê nee, hierdie land is die land van die meeste moontlikhede en geleenthede vir my kinders.
Hy sê, wat bedoel jy? Ek sê, want ek maak my kinders elke dag vir hierdie land groot. Gee vir daai ouetjie langs die straat ietsie om te eet, hy het nie kos nie. Ontvang jy bergie by jou voordeur met respek. My kind, daar is soveel arme mense. My kind, daar is soveel kindertjies in jou klas wie se ouers geskei is of wat deur moeilike tye gaan. My kind, dit is jou werksplek, hierdie land. Sê ek vir hom, dis die land met die meeste geleenthede vir my kinders. Vriende, as jy jou kind net groot gemaak het of opgevoed het, dat hy of sy vir hulle self moet leef. Dit gaan oor my geld en my huis en my universiteit en my goeie werk. Vriende, het jy nog net tot by vlak 4 van die hiërargie uitgekom. Leer jou kinders om hulle lewe af te lê vir hierdie pragtige land waarin ons woon. Leer vir jou kinders, ons het nie van Europa af hiernatoe gekom om onsself te kom verryk nie. Ons het gekom met 'n opdrag en 'n doel om Christus in hierdie land te kom bekendstel. Leer vir jou kinders dat hulle is grootgemaak in 'n Christenhuis sodat hulle ander mense met waardigheid kan hanteer. Kom ons bid saam. Here, help vir ons met hierdie groot taak van om ons kinders te vorm sodat hulle op die ou end eendag hulle self sal weggee. Here, en op die ou end die hemel sal dit afbring aarde toe. Ons loof en prys U naam. Amen. Vriende, ek wil net vra, ons gaan 'n laaste lied sing, die sanggroep kan vorentoe kom. Ek wil net vra as daar mense is wat vandag by ons in die diens is, maar nie net kom besoek deur die doop en weet, jy gaan nou nie weer kom nie, mense wat nuut is, wat nuwe intrekkers is en besluit het, maar ons wil graag by hierdie gemeente bly. Mense doen ons eers so 'n bietjie church hopping en dan op die ou end besluit jy. So as jy volgens daai gevoel kry, jy wil hier bly en jy wil deel raak van ons gemeente, wil ek vra dat jy net na die diens hier in die middelblok sal vergader. Ons gasvryheidsbediening wil net vir u ietsie gee, inligting en 'n klomp goed oor ons gemeente en net u besonderhede kry. Goed, baie dankie. Kom ons staan en sluit ons af, vriende. Ah
Vriende, ontvang hierdie seën van die Here vir jou en stap hiermee uit en gaan in sy vrede. Mag almal van julle eendag deur julle kinders begrawe word en mag hulle dan agterbly om die hemel af te bring aarde toe, soos wat jy vir hulle voorgeleef het. Amen.